Alfrieda, as jy net vir ons 'n inleiding kan gee, wie is jy, hoe oud is jy, waar kom jy vandaan, net so 'n bietjie agtergrond van Alfrieda. Okay, ek is 64 jaar oud, ek is gebore in Pretoria en hier nog al my jare gebly. Ek was getroud met 3 kinders en my man is ongelukkig in 1995 oorlede in 'n motorongeluk gewees. Ek het maar die kinders, hulle was nog klein gewees, die oudste het net begin met sy ambag, die middelste kind was in matriek en die jongste een was maar 10 jaar oud. So ja, ek het hulle maar groot gemaak en ander kant uitgekom en toe nou weer by die aftreeorde begin werk, die Protea aftreeorde en 'n wonderlike man ontmoet hier, eintlik my baas. Ja, ons het toen nou so goed oor die weg gekom en toen nou later besluit nie wat ons hoort by mekaar. En tussen my en hom het ons 8 kinders, 16 klein kinders. Allemaal, die kleinstes is allemaal nou nog, 6 van hulle is nou nog so 12 en onder 12. Die ander is allemaal al bezig om te swat en party gaan nou staan op trou en so aan. So ja, maar verder is ons een happy family. It's amazing. Ek is bly dat julle almal so lekker goed oor die weg kom en dat julle so jy weet jy lyk ook amazing. Jy lyk nie vir my 64 nie, hoor. Ek wou dit net bysê vir jou, hoor. Ag, dankie maar. Dink jy kinders hou jou op jou toer, hoor, want dit al my klein kinders is weer die ander ding, jy weet. So moet maar aangaan, jy weet. So. Ja. En dan wil ek nou hoor is nou 'n bietjie meer van die ernstige noot, Alfrieda, aan jou kant. Wat het gelei tot jou diagnose? Goed, ek het in September verlede jaar die niersteen gehad, wat ek nie besef het is dit nie, ek was onder die indruk is my dikdarm en ek is dokter toe, maar ek het so pyn gehad, sy het die ambulans gekry om my te hospitaal toe te bring. Want dit was in COVID en sy sê toe, jy weet as jy nou daar aankom is dit vorms invul en daar is nie tyd nie, jy het te veel pyn. Toe ons nou daar kom, toe het hulle nou Dr. Gordon geskakel en hy het gesê nee, eers 'n scan, laat ons seker maak as die of het die dikdarm is, kom hulle terug en sê, dis 'n niersteen, ek kon my motiveer ontik, want ek meen ek het nog nooit probleme gehad daarmee nie. So het hulle my opgeneem, gewag tot die Sondag, die steen het nie afgekom nie, hulle het toe nou verwyder, en hulle sê toe, ek moet oor 6 maande kom vir 'n opvolg. So met die COVID, Februarie, toe dink ek nie, weet jy wat, ek gaan nie nou nie, die hospitaal het te veel COVID, ek is nie siek nie, so ek gaan nog 'n bietjie wag. So het ek toe 'n maagprobleem en ek gaan dokter toe, sy sê vir my jong, ek gaan 'n plaat neem, maar iewers aan die regterkant is al so 'n bietjie 'n helder kolletjie. Ek is seker dit nog geneesteen. Wanneer moet jy weer uroloog toe gaan? Ek sê vir haar jong, die Metas hospitaal is nou vol COVID. Ek wil nie nou sien toe gaan nie, my niggies stel toe voor ek gaan urologiese hospitaal toe. Die dokter stuur my toe vir 'n scan, wag vir die uitslag, hy sê nee, hy wil nog 'n scan hê wat hulle die jodium inspuit. Sit dan wag, hy sê nee, hy soek 'n sonar ook, ek kom terug by my spreekkamer, hy sê vir my jong, ons het 'n ander probleem, ek sê soos wat, nog 'n niersteen, hy sê nee, ek tel 'n gewas op jou regter nie. Sy sê vir hom, jy sê, maar dis snaaks, hy sê, jong, en ek het die vermoede, hy sit al 'n ruk daar, want dit is 'n baie seldsame nierkanker. Chromophobia renal carcinoom noem hulle dit. Sy sê vir hom, maar weet jy wat, ek wonder of die eerste scans met my niersteen. Hy sê, maar bring dit vir my saam, laat ons kyk. Ek sê, maar wat doen ons nou? Hy sê, nee, dadelik, verwyder dit dadelik. So is ek toe opgeneem maart maand en operasie gedoen. Toe sê hy vir my, sover hy is baie, baie gelukkig, dit lyk of hy als verwyder is, stukkie van die nier ook verwyder. Hy sê, maar, ons sal moet opvolg elke 6 maande. Hy sê, want mens weet nooit. So, nou het ek gegaan Augustus maand vir die eerste keer vir my opvolg. Alles het goed gelyk, so ek is baie positief, maar
Jy weet, die saaitjie is ons maar geplant. Jy weet, mens wonder altyd. En nou het ek lymfkliere onder my linkerarm, wat die scan opgetel het toe ek gaan vir die opvolg. Toe sê ek my, hoorie, onder jou linkerarm is lymfkliere. Ek dink jy moet dit net laat opvolg. So het ek gegaan vir die, ek dink dit, ja, Augustus maand. Nou ek het my inspuitings gehad, my inentings Junie en Julie. Toe sê die dokter vir my, die inenting laat bytelmal die klere onder die arm swel. So, 'n maand later, toe doen hy weer, hy sê van die eerste klere is so 2.5 cm en 'n maand later toe sê so 2.34 en toe sê hy nou vir my, nee, ek moet maar nou nog 'n bietjie wag. Maar jy weet hoe is dit, klere hou ek nie van nie en vooral nie onder my arm nie. So het my man in die week was hy by die internis vir sy opvolg en ek, hy vra toe vir ons, het ons die inentings gehad? Ek sê ja, 'n week na ons eerste spuit het ons COVID gekry, maar ons was nie baie siek. Toe sê hy vir my, dit is as gevolg van ons eerste inspuiting, want my man het net 1.5 long, so hy moes eintlik baie siek geword. So, ja. Toe sê ek vir my van die kliere, toe sê hy, weet jy, eintlik as die kliere swel na jou inenting, na 'n maand behoort dit onder 1 cm te wees of weg te wees. So hy, ek weet dat daar na laat kyk. So my afspraak is môre toevallig om te kyk of die kliere weg is en of dit nog daar sit. So ek is baie positief dit sal weg wees. Yes, ek stem, ons ja, gewoon vertrou is weg, ja. Ja, so oor 6 maande, Februarie sien ek weer die uroloog. So, ons gaan nou maar kyk. Ek glo dit sal nog steeds weg wees. Ek glo saam met jou. Ag, is wonderlik. So jy hoef nie eintlik, jy hoef nie eens vir radiasie of chemo of enige van daai tipe van goedjies te gaan nie. Hy het gesê nie op hierdie stadium nie. Hy sê maar as ek nou na elke 6 maande en hy tel weer ietsie op, dan sal ek moet gaan. Yes. Maar voorver, dank van die genade van bo, is dit nog nie nodig. Stem, en so, maar jy weet, elke pyntjie, of daar waar hulle geopereer het, soos gisterand, nou het hy weer so 'n bietjie geswel aan die kant, en dan juk dit verskriklik, dan dink jy, ooh, jene, ek hoop nie, dis nou weer iets nie, jy weet, maar, môre skyn die son weer, dan dink ons nie wat, als is okay. Ja, nee, dit is so, ek dink die mens is dan omtrent attent op jou liggaam. En as daar net iets is, al is dit net soos al juk jy net of voel jy net snaaks. Dan is dit dadelik op jou agterspoete. Ja, nee, want die saaitjie is maar geplant, jy weet mens. En ek meen ek het nie in my familie kanker, so ek het nie dat dit vanaand kom nie, maar hulle sê dit is in die gene. Sjoe. Nou, ek nou baie keer gedink, jy weet, ek moet eintlik vir my kinders sê om te gaan vir toetse, want jy word nie siek nie, dis die probleem. Jy weet jy die ding sit daar nie, jy weet. En sê vir my, Alfrieda, nou met die mediese onkoste, jy het 'n mediese fonds, nê? Nee. Ek het 'n mediese fonds, hulle dek omtrent alles. Amazing. Hulle het ook vir my gesê, hulle sit my op die onkologie program, so sou ek nou verdere behandeling of wat ook nog moet kry, sal hulle van dit ook dek, maar ek weet nie, ek weet nie wat die koste is daar aan verbonde nie, maar ek weet net, beloop het by maal 'n paar duisend rand, jy weet. So dit kan 'n paar duisend rand wees, aan kaar. So, ek wil vir julle ook net sê, ek is baie dankbaar vir die persoon wat my omgepraat het om nie my polis te kanselleer nie, want jy kan nooit sê, nooit nie. Kyk wat gebeur, man. Ek het altyd gesê, ek is 'n gesonde mens, sulke goed gaan nie met my gebeur, jy weet, en dit is ook nie in die familie nie, nou kyk wat gebeur. En daai platinum laai wat jy uitbetaal het, was dit vir jou ook darm? Want meeste mense sê vir my, dit is vir hulle 'n rustigheid om te weet daar is 'n geldjie wat daar lê. Ek het dit vir jou te sê, ek het dit weggesit, want soos ek sê, ek weet nie wat wag vorentoe nie en as ek moet behandeling en goed kry en daar is dalk goed wat nie gedek word nie, laat ek dit hê. Jy weet, so ja, dit bring definitief 'n bietjie rustigheid om te weet daar is iets hier.
Ek is bly. En dan die ander ding wat ek wil uitgevind het by jou, Alfrieda, hoe was jou ervaring gewees met Platinum Life tydens die hele proses van die diagnose? Om jou die eerlike waarheid te sê, ek het altyd gedink Platinum Life is borskanker. Ja. En toe ek nou na die operasies het gedink, toe dink ek bietjie wat, laat ek net die ding gaan uithaal en kyk daarna en ek sien toe, maar dit het met niere ook te doen, toe dog ek bietjie wat, laat ek die kans vat en die goed instuur, want jy weet, partymal verstaan jy ook mos nie party van jou goed nie, toe dink ek, kom ek vul dit in en stuur dit in en kyk wat gebeur. Jy weet, dan kan ons nie vir my sê nee, dit dek dit nie of wat ook al. En ek was so verbaas om te sien, maar jy gaan my goed in en jy betaal hulle my uit, want dit is gedek. Jy weet, ek het nooit geweet nie. Ek het altyd gedink, is net borskanker of vroue deur. Ja, dis die nierkanker ook. Dis die niere ook nie. Ja. En sê vir my, is nou eintlik maar jou laaste vraagie, maar watse advies sal jy vir die vrouens daar buite gee wat deur dieselfde proses as jy nou gegaan het? Wat is jou advies aan die mense daar buite? Weet jy, ek sal sê, tref voorsorg, want jy kan nooit sê dit gaan nie met jou gebeur nie, want ek meen, as jy nie 'n familiegeskiedenis het van kanker nie, dan dink jy altyd, ag nee, wat ek los dit sal nie gebeur nie. Daar dit met my gebeur. En ek sê vir julle baie dankie dat julle my ooreed het om, ek wou op my stadium my polis kanselleer en toe, ek kan nie sy naam onthou nie, maar het my ooreed, moet asseblief dit nie doen nie, toe sê ek, ag ja, wat gaan maar aan, jy weet. En kyk nou vandag, nou kyk ek die vrugte daarvan. Ja, nee, definitief, die mens moet daarna kyk. Dit kan enige dag met jou gebeur.